Ik lees een paar versen voor uit Nacht op een kaal plein. Die muziek wat u zal horen is door Michiel Evert geschreven en uitgevoerd nadat hij voor die bundel nog verschenen het, die manuscript gelezen het. Kaal plein onder die maan. Kerk en winkel en huizen staan versteen. Zelfs vergankelijkheid vergaan. Bleek lig skyn by skreefies in. Het lewe oomblik en sak in die duister terug. Donker is al lig in die gestolde wereld van die jeug. Die nag is stof. Die vlerklap van vleermuise jaagt het op. Die maan wordt goud in een wervelwind. Die stof sif neer in die vorm van gestorvenis. Die plein, wemel van kinders. Allemaal is grijs, deursigtig tot in hun verlede. Partij sing, partij sê die ABC. Sommige klouter in die bome, hande oor die oom, ander kan die nacht te sien. Partij treur en jaag onvervulde drome. Die meeste maak bondelkies geskapen in een reen, kopjes bij mekaar, maar lijfies wat grafwaarts buig, naar die rust van onskuld en vergeet leid. Een zweef weg, sy hande voor hom uit. Hy het sewe oe soos hy soek, sy mond en lijf roep na sy ma. Hy glijd door al die krake van die nacht, maar keer met lee hande terug en trek die ander met hom saam. Hy lyk soos ek. Zij zoekt tussen die malende kinders rond. Haar lang wit rok sleep op die grond. Zij wonder, is het haar trouwrok of haar doodsgewaad? Alles voelt oud. Maar die dood is jonk, warm en polsend. Ook haar lijf waaruit hy verdwijn het, sy balletjies en peesterkie, een flitsbeeld door die lucht. Vader in die hemel, het hy een naam gekry. Want sonder naam en sonder my, u sal om het aanneem, God, om bewaar van die skrik van tange en grijpende hande, hy is ons uitgeruk, dat hy nie in opstand in die lewe kom, om afsonder van die son, nooit een spekse klop in de boomstam hoor, of om verwonder aan een sonneblom. Wie sy melk moet hy nou drink? Wat er hande gee om aan na wie? Ek sien hom nie. Net u weet waar hy hom bevind. Hy dra sy duif in een karton. Sy duif met spikkels op sy vlerke en oe wat een reenboog blink. Blindelings na die spruit waar hy sal wacht tot die son opkom, terwijl hij binnen sterft van angst. Want zijn duif moet los. Zijn duif moet vlieg uit die donker box waar hij rondtrap om weg te komen naar die zon. Zal hij ooit die grond verlaat? Zal zijn vlerke hom boe alles uit kan draaien naar die lucht waar zijn vlerkslag hom boe bossies en klip en water zal lucht tot die vrijheid omvat? Soos een wervelwind. En hom laat stijg tot niks om raak. Zal hij zich ook vergeet, uit vreugde na al die horizonnen zweef waar niks om hou, tot hij ivers in die onbekende gaan sit, want hij het gevlieg, gevlieg soos hy wou. En die gedachte is die vlerke van mijn geest, om door my tyd te dring na jou tydloosheid, door die relativiteit van my ruimte, na die oopte van jou ewigheid. Net dat jy kan weet, ek het nie vergeet, ek twis nog met die skielikheid, die stompheid van jou gaan, die afwezigheid wat groet en woorde half verbied, selfs ongeduld met die onbelangrikheid van levende dinge. Dan raai ik nou dat al die pijn vergeten is.
die hartseer van jou eenzaamheid. Dat ik jou kan raak, niet met rouw, maar met klein vreugdes uit jou kindertijd. Jou eerste pop van porselein, die eerste voordragprijs en netbal doel. Al die eerste dingen wat laat groei, jou voorbereid voor uitbundigheid, soos die appelboomse bloeisels in ons tuin, so wit en suiwer, soos jy op jou troudag was. Ek raai, die las om nie te weet, is vir jou opgeklaar, dat alles uiteindelik saamvloei in die woord, die mysterie van die lewe, en die wonder van die dood. Dankie.